Ek het so pas vir jou gewys hoe om met syfers wat in 'n tabelformaat gegee is, 'n grafiek te trek. Hier op die witbord het ek nou vir jou 'n aktiwiteit om te voltooi. Ek gee vir jou in die tabel prys en hoeveelheid. Die prys wissel van 100 na R50. Die hoeveelheid wissel van 20 na 70. Ek wil nou graag hê jy moet in jou eie tyd gaan sit en probeer om hierdie grafiek te plot en te trek.